Jy moet onthou, God het jou gemaak, liggaam, siel en gees. So jy het 'n liggaam en binne in jou leef 'n sielsgees wat hier woon. En dis 'n stem wat met jou praat, wat die heeltyd praat. En wanneer jy na my luister, praat hierdie stem binne in jou. En die hartseer is, die duiwel gebruik dit. So dis 'n stem wat praat. En Jakobus sê vir ons, dat die duiwel dit aan die brand steek. Hierdie tong is 'n vuur wat jou hele lewe in vlamme kan laat opgaan. Maar ek luister na iemand, hy sê die pyn in jou lewe is omdat jy na jouself luister en nie vir jouself preek nie. Hoor wat sê ek? Die pyn in jou lewe is omdat jy vir jouself luister en nie vir jouself preek nie. Want ons hou nie daarvan dat iemand vir ons preek nie. Ons is nogal lief om vir ander mense te preek. Maar dink 'n oomblik, het jy al vir jouself gepreek? Nou luister jy so na hierdie stem. En dan sê hierdie stem, ag jy's stupid, jy's simpel, jy's lelik, niemand het jou lief nie, niemand gee vir jou om nie, niemand is naby jou nie, al daai klas van goed. Jy gaan dit nie maak, jy sal nie werk kry en daar's geen hoop. Jy praat 'n klomp leuns. Jy praat 'n vuur wat aangesteek word wat jou hele lewe vernietig. Maar as jy besef dat jy vir jouself moet preek, dan is die vraag, wat moet jy preek? En wat jy moet preek is, jy moet die karakter van God preek. En as jy in die Bybel gaan kyk, dan sien jy dat byvoorbeeld Psalm 102, dan praat die psalmdigter en dan kom hy en hy sê hoe sleg dit met hom gaan. Hy's 'n uil wat alleen daar tussen die geboue is, alleen in die woestyn is. Hy eet nie kos nie en hy eet droë grond en dit gaan net sleg met hom. Dan sê hy, maar die Here leef, maar die Here gaan 'n genade bewys, maar die Here vergewe, maar die Here is getrou, maar die Here onthou. Wat doen hy? Hy praat, hy preek vir hom die karakter van God. Nou sit en dink ek, weet jy wat die karakter van God is? Of het jy 'n verkeerde idee van wie God is? Ek dink ons kan nie vir onsself preek nie, want ons weet nie wie God is nie. Want jy ken nie God se woord nie, jy staan nie in verhouding met God nie. En dit is geweldig belangrik dat jy moet ophou om na jouself te luister en meer vir jouself te preek. Daarom is dit belangrik om skrif te hê, want as jy skrifte het, dan kan jy vir jouself preek. Die Here praat met Josua 1. Dan sê hy, moenie laat hierdie woord van God uit jou mond uit jou gedagtes uitkom nie. Bedink dit dag en nag. Laat hierdie stem preek die hele tyd vir jouself. Dan sal jy suksesvol wees. Dan gaan dit met jou goed gaan. En dis so, moenie hierdie stem binne in jou vrye teels gee, laat hy maar net hardloop en maak wat hy wil nie. Nee, jy het beheer daaroor. Dis jou tong. Dis jou stem wat praat hier binne in jou. Dis partykeer baie klein stemmetjie, maar ja, ek besef van julle stemme is al harde waarde, maar hulle praat al lank, hulle is al groot, hulle is baie sterk. Jy glo daai stem. Dan wil ek jou vra dat jy met daai stem sal preek. Dat jy sal preek vir daardie stem. Daai stem sal praat en God se woord sal praat. Ek het skrifte wat ek uit my kop uit ken, skrifte wat ek vir myself preek. En ek aanvaar dit dat my vrou ook vir my preek. Ek aanvaar dit dat ander mense vir my ook preek. Al hou ek nie daarvan nie, aanvaar ek dit, want ek wil nie hê die duiwel moet beheer oor my hê nie. Ek wil nie hê die duiwel moet my lewe aan die brand steek nie. So ek wil jou vra, wil jy nie 'n bietjie preek nie? Dit beteken, jy moet 'n skrif soek. Hierdie Bybel is vol skrifte. Dan moet jy 'n skrif soek vir jou. En sê maar, dis die skrifte wat ek ken, en skrifte opnoem. Weet nou die dag praat die Here met my, Jakobus 2 vers 28, 26, 28 sê, hy sê, 'n liggaam wat nie asemhaal nie, is 'n lijk. Net so is geloof wat nie dade word, ook dood. So ek ken dit uit my kop uit, ek sê dit op, ek praat dit. Gaan kyk bietjie, die laaste skrif in Jakobus 2. En dan praat ek dit. Dan preek ek vir myself en sê, luister Johan, jou geloof moet dade word, ek moet iets doen. Nie om gered te word nie, maar omdat God my praat. Want ek is 'n diensknegt, die Here wil my gebruik en wil doen wat die Here sê. So dankie dat jy luister. Kom ek bid vir jou. Here, ek bid vir elkeen wat na my luister, dat hulle stem sal stil word. Daai vuur in hulle sal doodgaan.
en dat hulle vir hulle self sal preek, die woord van God sal preek en sal sê wat die Here sê. Dankie dat jy hulle lief het en vir hulle omgee. In die naam van Jesus. Amen. Dankie dat jy luister. Jy's 'n great blessing.